Hierdie boodskap na u toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit 1 Konings 11 vers 6. So het Salomo dan gedoen wat verkeerd was in die oë van die Here en nie volgehou om die Here te volg soos sy vader Dawid nie. Vandag se boodskap is getiteld Breins is nie genoeg nie. Hoekom doen slim mense nie altyd sulke slim dinge nie? Keer op keer hoor 'n mens hartseer stories van mense met hoë IQ's wat in die gebied van morele onderskeiding val, wat dan natuurlik lei tot tragiese resultate. Dit is duidelik dat 'n goeie brein nie genoeg is om iemand te weerhou om slegte keuses te maak nie. Dit weerspreek die denke van sommige dat beter onderwys die samelewing se kwale kan oplos. Die redenasie lui soos volg: As ons mense opvoed oor die gevare van bla bla bla, sal hulle dit nie doen nie en sal hulle dus van onaangename gevolge gespaar word. Maar ervaring en die Bybel vertel ons iets heeltemal anders. Trouwens, die slimste man wat al ooit geleef het, was 'n staande voorbeeld van slegte keuses maak. Antieke Israel se koning Salomo, skrywer van baie in die boek Spreuke, het geskryf in Spreuke 4:23: Bewaak jou hart met alles wat bewaar moet word. En ook in Spreuke 14:33 skryf Salomo: Wysheid rus in die hart van die verstandige. Ten spyte daarvan dat die verband tussen die hart en wysheid geken was, was die koning ongehoorsaam geweest teenoor God deur om vreemde vroue te trou wat sy hart verlei het agter ander gode aan. Gevolglik het die Here gesê: Omdat dit so ver is met jou, dat jy my verbond en my insettinge wat ek jou beveel het nie hou nie, sal ek verseker die koningskap van jou afskeer en dit aan jou dienaar gee. Die slimste mense weet dat God altyd die beste weet. Die vermoë om goeie besluite te neem vereis 'n hart wat aan God toegewy is. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help ons om uit Salomo se foute te leer en om altyd u woord te gaan opsoek voordat ons enige besluite gaan maak. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.